Ek het al ons klere en shit gekry en Hij gaat me rocken, hy byt van lag en lekker val. How will be killed on the sea spell of the fall? Wie sien naked dan? Always. Polly dude, as jy hulle almal doodmaak, dude, ek is letterlik rarig. Oh. Weet je enigiets om hulle dood te maken? Oké, maar je gaat ook om 4 af te spreiden en te reloaden. 5. Hoeveel was ons daar? 2, 4, 5. Ons stoppen hierdie fights verloren, want het is een 5v5 is. Verstaan jullie nog nie gezien het nie, Rara? Maar en hulle ek gaan toe ek dink se 2 of 3 van hulle maar hulle vrek nie. Ek het net toeps